Wat kan inwoners doen als een municipaliteit totaal in duie stort? Welkom bij Prontuit. Harry Smit is eens die juweel van die Oos-Vrystaat genoem. Soos die reuse hoeveelheid plattelandse dorpe in die land, het Harry Smit ook verval. Die Maluti-Apofong municipaliteit is al jare onder administratie, maar dinge het net slechter en slechter gegaan. Die inwoners van die dorp het echter besluit, genoeg is genoeg en self ingespring, tot groot ontsteltenis van die municipaliteit. Ek bly hier van 1997 af. En het hy nog net achteruit gegaan. Dit het begin met straatligte wat nie meer werk nie. Daarna het begin met potholes. So het die water geaffekteer geraak. En het dit net slechter en slechter gegaan. Onnodelik om te sê dat daarmee die municipaliteit in verbinding getree is op gereelde basis om vir hulle te sê, hierdie goed moet gedoen word, dit moet gedoen word, hierna moet aandag gegee word. Die ons het dood eenvoudig net nie dit gedoen nie. Punt, die geld is gemismanaged. In april 2018 het ek moeg geraak om deur potholes te ry. En ek begin en ek het met 'n paar van my bure gepraat. En ouens het gesê ons gaan saamwerk. Die situasie was baie sleg op daai tyd. It was early in 2018, about the end of 2018. Ja, die situasie was nie reg. 6 maande sonder die water. Dit was baie sleg. Toe staan ons op. Vullisverwydering het nie plaasgevind nie. Ons het besluit om vullisverwydering self te hanteer. Ons het dood eenvoudig net alles gedoen wat ons kan. Hier teen einde 2018 het die dorp regtig uit mekaar uitgeval. In die eerste plek was dit 'n redelike droogte. Daar was absoluut 'n tekort aan water. Die area hier aan my linkerkant is King's Hill. 40, 50 dae onder water gesit. Water is aangery. There's a meeting, let's all come together. I'm having this story, other ones having this story. So we agreed. But the main aim of that meeting, it was a total shutdown of Great Harrismith. Close the N3, close the N5. But we managed to come up with a solution to say no, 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 no. In terms of the constitution, It gives the municipality a responsibility to look after the infrastructure of water, sewerage, and so on. That becomes the responsibility that has been given by the constitution to them. But those things belong to the taxpayers, of which are the residents of this particular town. Now, when they fail to look after our own property, then we did not have any choice. We're not going to burn our own property because we want somebody else to come and fix it. Then we took it upon ourselves. In dieselfde tyd het daar 'n man betrokke geraak om die pompe te herstel en te sorg dat meer water in die dorp inkom. Petrus van Eden. Ons het mekaar ontmoet, ons het begin saamwerk en was daar 'n Harry Smit, Great Harry Smit residence groep wat ongelukkig was oor wat aangaan. En dit het ingesluit alle rasse in die dorp. En het ons met ons werk, het ons bekend begin staan as water heroes. Toe ons die water begin regmaak, toe ons die water pomp, ons was op iets soos 142 liter per sekonde en toe ons daai pomp start, toe gaan ons na 260 toe. Ons het 'n sluis gekry op die pad, op die pyp wat halfpad toe was, wat hulle noem dit 'n divisional box wat dit laat oorloop het. Ons het 'n ligklep ingesit. En wat ongelooflik is, is ek het dit nou maar geleer op die plaas, maar die water loop voor dit oor op daar's 110 meter kophoogte wat ons die water moet oorpomp na die dorp toe. Maar op pad sien toe gaan hy by 'n hoogtetjie op en af en weer op. Dan sit die lug in daai pyp vas. So daai lug gaan dan nie, hy kan nie afgaan en op weer nie. So daar moet jy 'n ligklep insit. Soos 'n walvis wat asemhaal. En ek dink daai lig was seker 30 jaar oud wat dan wat gelyk so. Sorry, wat blaas hy daar uit.
En toen gaan die water lekker voorbij. En van die dag af het die pijplijn ook nog nooit weer gebreek. Toen ons die water oor die berg kry, toe die dorp nog steeds die water nie. Want dat was so baie lekker op die pad. Ons het op die hoofdlijnen het ons twee lekker reg gemaak. Een van die lekker was so groot, dat die pijp het fysisch dwars deur gekraak. Dus hy was best pijpen. So het het omtrent, so ek sê amper 3 maanden gevat om die lekker reg te maak. Laas week was daar nog een groot lek, maar tot toe was ons seker amper 3 maanden wat ons nie een keer een lek gehad het. Ons bly 6 maanden sonder die water. Ons het uitgekom, ons gaan kyk wat die probleme. Achter 4 dae, daar kom die water bij die pompe. Sonder die municipaliteit. Net die mense, ons het mekaar gekom. Wetmense, swartmense, ons het mekaar gekom. Toe ons kry ons die probleem. Nieuwe pomp gekoop, nieuwe e-valve ingezet. Daar was die sluice bij die junction box, dat was toe. Water purification plant was veel. Kijk, ons het gewerkt. Ek dink nie enige iemand besef rarig wat het is om 42 dagen zonder water te sit nie.